Goeiedag. Parasha 27 en 28, Tazria, Parasha 27 wat betekent zwanger word, en dan Parasha 28, Metsora, wat betekent melaatse, en ons is vandaag bij die 7e gedeelte van hierdie week. So die Torah wat ons bestudeer saam is, die twee gedeeltes saam hierdie week, in die Torah, dis van Leviticus 12 vers 1 tot Leviticus 15 vers 33, dan in die Haftarah, die tweede gedeelte van die Oude Testament, is 2 Konings 4 vers 42 tot 2 Konings 5 vers 19, en dan sien ons ook in 2 Konings 7 vers 1 tot 20. Ons het gekyk bykie daarna in die week. Dan die Bredesha, die Nieuwe Testament, is in Lukas 2 vers 21 tot 36, Matthäus 9 vers 20 tot 26, Markus 5 vers 24 tot 34, Lukas 8 vers 42 tot 48, Romeine 13 vers 4 en Romeine 6 vers 19 tot 23. En dit is die gedeeltes wat ons saam bestudeer vir hierdie Shabbat saam. Die naam van die 27ste lesing uit die Torah is Tazria, wat beteken sy het swanger geword. Die naam is afgeleid van die woorde van Leviticus 12 vers 2, waar Abba Vader vir Moses sê, spreek met die kinders van Israel en sê, as een vrou swanger word en een seun baar, sal sy 7 dae lang onrein wees, soos in die dae van die onreinheid, as sy onwel is, sal sy onrein wees. So Leviticus 12 bespreek hierdie suiweringsinstruksies na bevalling. En in Leviticus 13 gee Abba Vader vir ons sy instructies oor die siekte melaatsheid. Abba Vader roep ons. Hy roep ons as die bruid van Yeshua na een hoër vlak van geestelike groei om daartoe te beweeg. So, moet nie te verbaas wees as jy in hierdie tyd met sekere dinge in jou leven sit, wat maar altyd daar was, wat skielik geconfronteer word nie. Abba roep ons. Hy roep ons om heilig te wees, soos wat hy heilig is. Ons weet, heilig beteken in Hebreeus is kadosh, is die woordkie kadosh, wat beteken to be set apart. En hy het ons kon verlos uit Egypte, nie net so dat ek en jy kan leef nie soos wat ons wil nie. En nog steeds volgens die afgode godsdienst en volgens Egypte nie. Nee, Abba Vader het ons kon verlos dier die bloed van die lam om heilige, rein, priesterlijke, diensbare bruid van hom te wees. So Abba Vader vat ons hand as die bruid van Yeshua. Hy verlos ons, hy dra ons op Arens vlerke en leer ons dan om hom te shema. Ons sê so makkelijk dat dit is een pad van heiligmaking, maar wat behels die pad van heiligmaking? Ons gaan al hoe meer daarna kyk, tabernakelskind van Abba, maar dit is een totale stroop van die eie ek. Dit is een totale stroop van die Egypte van die wereld. En dit is een pad waartoe hy ons roep om heilig, kadosh, afgesonderd en rein, tahor te wees vir hom. Met ander woorde, Abba Vader roep ons en verlos ons na een lewe toe van oorvloed in Yeshua, waar die vijand nie meer een oop deur het om te steel, te slag en te verwoes. Dis a pad wat ons stap as die bruid waar ons was met die waterbad van die woord en al wat ek kan sê is, dankie Abba, dankie vir die tweede kans. Ons het gesien, Abba Vader red ons dier die bloed van die lam en dan gee hy vir ons sy huwelikskontrak waar hy ons nooi na sy tafel toe om hom te shema oor wat ons mag eet en mag drink en nie eet nie. Hy wil ons, sy kinders, leer wat die wereld, die Egypte, die heidene, ons verkeerd gaan leer het. En dan leer hy ons die instructies oor rein, om rein te wees. Hy leer ons die instructies oor onrein, by geboorte. En dan leer hy ons, waar ons vandag en hierdie week stilstaan, is by melaatsheid, wat gewortel is in dit wat ek en jy spreek. Ook hierdie rebelsheid. En hierdie bitterheid teenoor hom en sy gesalfdes. Hy kom leer ons weer eens ook om nie dinge vir hom te doen, om dinge net vir hom te doen, wat nie altyd tot voordeel is van die eie ek nie.
Nee, alles gaan oor sy glorie en sy glorie alleenlik. Abba Vader is geduldig. Abba Vader is barmhartig en hy leer ons meer en meer van sy karakter om ook hierdie priesterlike bruid te wees wat om dien en sal lief hê met ons hele hart, met ons hele siel en verstand. So die 28ste lesing uit die Torah parasha is gaan verder oor hierdie melaatsheid wat genoem word met Zora, 'n woord wat melaats beteken. Die woord verskyn in Levitikus 14 vers 2 wat sê dit is die wet van die melaatse op die dag van sy reiniging. Hy moet na die priesters gebring word. Maar wat is melaatsheid? Melaats in Hebreeus is tsara, wat beteken plaag of geeseling. Dan melaatsheid verwys in Levitikus 13 en Levitikus 13 en 14 na 'n kwaadaardige velsiekte. Ons het allemaal al in die kinderbybel daarna gelees en gesien, maar dis hierdie kwaadaardige velsiekte. Nou, een melaatse is as onrein of tamai in Hebreeus geag en moes homself gaan isoleer het. Hy moes uit die volk uitgegaan het. Hy moes uitgegaan het, want hy was onrein. Melaatsheid word beskou as die natuurlike manifestasie, dit wat jy sien, dis die natuurlike manifestasie van actually 'n geestelike probleem. 'N resultaat van skinder, slegpraat in Hebreeus wat genoem word Lashon Hara. Lashon Hara. Tabernakels kind van Abba, wat kom uit my en jou mond uit? Wat se rebels, wat se skinder, wat se slegpraat kom alles uit my en jou mond uit? Daar is gevolge. Daar is gevolge. Die woord sê kies lewe of kies dood, want dit kom uit ons mond uit. Jy sien om 'n lewe van rebellie te lei teenoor Abba Vader of selfs sy dienaars besoedel die moraal en gees, en dit is melaatsheid. Dis hierdie siekte wat in die natuurlike manifesteer op jou vel, maar die wortel is geestelike rebellie. Hierdie dood wat jy spreek uit jou mond uit en ongehoorsaamheid aan Abba Vader. Maar hoor gou weer, wat veroorsaak melaatsheid? Ek wil dit net weer nog een keer noem. Wat veroorsaak melaatsheid? Hierdie velsiekte, hierdie natuurlike uitslag op jou vel. Skinder, laster, slegpraat, rebellie en ongehoorsaamheid aan Abba Vader. Ons gaan vandag 'n bietjie blaai na die Nuwe Testament toe. Ons gaan kyk in Lukas 17 vers 11 tot 19, daar lees ons, en op Yeshua se reis na Jerusalem het hy deur Samaria en Galilea gegaan. En toe hy in 'n sekere dorp ingaan, kom 10 melaatse manne. Ons het nou net gesien, melaatsheid kom oor mense wat in hierdie rebellie is, mense wat skinder, wat sleg praat. So Yeshua kom in 'n sekere dorp. Toe kom 10 melaatse manne om tegemoet wat op 'n afstand bly staan het, omdat hulle mag nie in die dorp gewees het, hulle moes afgesonder gewees het. En het hulle het hulle stem, toe hulle Yeshua sien aankom of hoor aankom, het hulle stem verhef en gesê, Yeshua, meester, wees my barmhartig. En toe hulle sien, sê vir hulle, gaan vertoon julle aan die priesters. En ons het nie week aan gekyk, hoekom hy dit vir hulle sê, en ons gaan nou so weer so bietjie. Maar dan sê die woord, en onderwyl hulle weggaan, het hulle rein geword. En een van hulle, toe hy sien dat hy gesond was, het hy omgedraai en met God gepraat, en God met 'n groot stem verheerlik. Hoor wat sê die woord? Hierdie een wat omgedraai het en hy het op sy aangesig neergeval by sy voete, by Yeshua se voete en hom gedank. En hy was 'n Samaritaan. Toe antwoord Yeshua en sê, het 10 nie rein geword nie en waar is die 9?
was daar niemand onder hulle te vinden wat omgedraaid het om God te verheerlik behalwe hierdie vreemdeling nie. En hy sê vir hom, staan op en gaan, jou geloof het jou gered. 1 uit 10 draai om. 1 uit 10 kies om terug te draai na Yeshua toe en te sê dankie. Hy kies om sy mond eerder in dankbaarheid te gebruik as daardie ou rebelsheid wat veroorsaak het dat hy die velsiekte het, nê. Met ander woorde, Yeshua is op pad na Jerusalem toe. En toe hy in 'n sekere dorp ingaan, kom hierdie 10 melaatse manne om tegemoet wat op 'n afstand bly staan het. En hulle het hulle stem verhef, sê die woord, en sê, Yeshua, meester, wees ons barmhartig. Jy sien, maak nie saak waardeur jy vandag gaan nie. Maak nie saak hoeveel seer en pyn daar in jou lewe is, of hoe ver jy van Abba Vader afgedwaal het nie. Jy kan Abba Vader nader en vra, wees my barmhartig. Wees my barmhartig. Moenie bang wees dat jy Abba Vader pla wanneer jy bid of ander kleinighede met hom deel nie. Hy sê in Spreuke 3 vers 5 tot 6, ken my en alles en ek sal jou paaie gelyk maak. Moet nooit dink hy's te besig om jou te help nie. Abba Vader kan en wil jou help in jou pyn en seer en kan nie waag om jou stem te hoor nie. Net soos wat die papa nie kom wag vir die verlore seun om die varkhokke te verlaat en terug te hardloop nie. Hy Vader het hom met oop arms ontvang. En net so wil Vader my en jou met oop arms ontvang. Maar wat so amazing is, net so kan ons in hierdie gedeelte met die melaatse ook Yeshua as 'n voorbeeld navolg en nie toelaat dat ontbrekings in jou skedule jou irriteer of frustreer nie. Yeshua het nie gesê, nee man, ek is besig, ek gaan in die dorp en my program is so vol, ek kan nie nou met jou praat nie. Dis nie wat Yeshua gesê het nie. Kan jy dink, Yeshua het vir iemand wat hom genader het gesê, sorry, ek is te besig vandag. Of kan jy dink, Yeshua sê vir jou, sorry, ek is vandag vir jou te besig. Met ander woorde, moet nooit te besig raak om vir ander te bid en ander te help nie. En dit is wat ons Messias, ons hoëpriester, ons kom leer het. John Newton het gesê, ons moet hierdie ontbrekings as goddelike afsprake beskou. Nou net soos wat daar meer as een soort kanker is, is daar baie soorte melaatsheid. Party is minder ernstig as ander. Die melaatsheid van hierdie 10 mans wat hulle gehad het, het lyk regtig baie ernstig. Hulle het 'n desperate uitroep en die feit dat hulle van die samelewing afgesny is, hulle is buite die dorp, wys dit vir ons. En hierdie tipe melaatsheid wat hulle gehad het, staan in ons dag vandag bekend in die terme van vandag as Hansen's disease. Dit word veroorsaak deur bakterieë wat die vel en senuwees aanval sodat jy geen gevoel meer in jou het nie. Jy kan nie eers agterkom as jy 'n stuk glas, as jy op 'n stuk glas trap of jou hand op 'n vuurwarm stoofplaat brand nie. Die bakterieë val jou beenmerg aan. Die bloedtoevoer na jou vingers en tone word feitelik heeltemal afgesny. Jou vingers en tone word letterlik deur jou liggaam geabsorbeer. Die siekte van dit, hierdie siekte kan ook blindheid veroorsaak. As jy die siekte het, val jou tande ook uit en jou stembande verswak, sodat jy met 'n rasperagtige klanke praat. Gewasagtige swelsels en swere vorm op jou liggaam. Die etter wat uit hierdie wonde uitloop wat op jou liggaam is, gee ook 'n verskriklike stank af. Die persoon se vel begin kleur verloor, word dik en voel skibberig. Die siekte is hoogs aansteeklik deur kontak met die persoon of selfs sy klere, selfs sy huis. En daarom is daar streng voorskrifte, instruksies in Abba Vader se woord in Levitikus 13 vers 47 tot 59 wat ons deurlees in hierdie week se parasha. 'n Mens kan ook aangesteek word as hy die bakterieë inasem.
Melaatsheid kan hele dorpe en samelewings uitwis en daarom musiek is op 'n afstand buite die kamp bly. Verder moet in die klere van die melaatse op wie die plaag is, skere wees, dan moet hulle moet dit uitmekaar uitskeer en sy hare moet loshang. Ook moet hy sy baard bedek en hy moet roep onrein, onrein. Sodra iemand naderkom, moet hy roep onrein, onrein. Al die tyd dat die plaag op hom is, sal hy onrein wees. Hierdie siekte het vreeslike eensaamheid veroorsaak, want jy was heeltemal afgesonder. En ons gaan later sien in Numeri hoe Miriam hierdie melaatsheid gekry het, toe vader gesê het in die tabernakel, toe hy sy wokkel omskuif, toe is Miriam nog in afsondering. En ons gaan later daarna kyk. So hierdie siekte het eensaamheid veroorsaak. Die siek persoon kon nie deur vriende en familie besoek word nie. Maar wat was nou weer hierdie oorsaak van melaatsheid? Wat is die oorsaak van melaatsheid? Dit is dit wat ek en jy spreek, nee, hierdie rebellie teenoor Abba Vader se woord. Miriam het in rebellie gekom teenoor Moses. En sy en Aaron se kinder Moses. En daar kry sy melaatsheid. Sy kry die velsiekte en sy moet uitgaan, want dit is hoog aansteeklik. Hierdie 10 melaatse se desperate uitroep was dat hulle begeerte het om gesond te word en hulle verhef hulle stemme toe hulle Yeshua sien verbykom. Dit is vir my amazing hoe hulle eintlik in rebellie was en dis hoekom hulle hierdie melaatsheid kry, maar toe hulle Yeshua sien, toe skree hulle toe hy verbykom. Hulle ken sy naam. Hulle ken sy naam. En hulle weet, ek meen hulle is nie eens in die samelewing nie, hulle weet dat hy 'n meester is. Is dit iets wat hulle in hom gesien het? Of is dit, ja, Yeshua sien hulle en hy sê toe vir hulle in Lukas 17 vers 14, die eerste ding wat Yeshua vir hulle sê, gaan vertoon julle aan die priesters. Die feit dat die melaatse Yeshua se instruksies dadelik gehoorsaam is 'n bewys van hulle geloof. Maar hoor gegaan, reeds in Levitikus 14 het Abba Vader hierdie opdrag aan melaatses gegee. So Yeshua sê net vir hulle, hoorie, doen wat die woord sê. Gaan toon julle aan die priesters. Nou, ons het gekyk daarna in die week, die gereinigde melaatse moes 2 voels saam met sederhout, rooi gare en 'n hiesoptak vir die priester vat. Die priester het een van die voels deur 'n kleipot vol skoon water geslag. Boop hierdie kleipot met skoon water, bo dit het hy dit geslag. En dan het hierdie bloed binne in hierdie pot geval. Daarna het hy dan die lewende voel saam met hierdie hout, rooi gare, hiesoptak in die water in hierdie water ingedruk met hierdie bloed, water en bloed gedoop. Johannes 19 vers 34 en Hebreërs 10 vers 22 gebruik water en bloed as die simbool van die reiniging van sonde. Is dit toe kom, hoor gou weer, Johannes 19 vers 34 en Hebreërs 10 vers 22 word daar gebruik en gesê water en bloed is die simbool van die reiniging van sonde. Is dit toe kom daar die lam van God by die kruis gee ek my sondes, ek word vergewe en dan die volgende stap is om gewas te word. Dit sien ons in selfs in die tabernakel is die brazen altaar en dan die waskom. Dit is die bloed van die lam wat betaal het en is waar ek my sondes wil doodgaan en myself gee as lewende offer en dan die volgende stap is om my te was met die waterbad van die woord. Selfde proses toe Vader die kinders van Israel uit Egipte uitgelei het, was dit eers die bloed in die deurkosyne en toe deur die Rietsee. Dit was hierdie reiniging van sonde. So die priesters het die bloed dan 7 keer van hierdie duif het hy gesprinkel oor hierdie melaatse. Daarna het hy die lewende voël laat wegvlieg as 'n simbool dat die melaatse vry is van sy siekte en kwarantyn. Die gereinigde sieke moes dan sy klere was, baie goed was om te hou, want was hoogs aansteekliks. Hy moes sy hare afskeer en 'n bad neem. Nee, net soos wat die
die levende duif in die water gedruk was, so moet hy 'n bad neem, wat ook genoem word in daardie tyd, en ons sien het in Levitikus 15, een mikwa. En een mikwa is nie net een Joodse ding nie, inteendeel die woord, die eerste keer waar een mikwa gebruik word, is in die skepping, in Genesis 1 vers 6 tot 8. En is net amazing hoe vader ons roep en sê, mag gaan was jou. So hierdie gereinigde siekte moes sy kleren was, hy moes sy hare afskeer en hy moes een bad, hy moes een mikwa gaan vat. Hy het vir 7 dae buiten sy tent geslaap om te wys dat Abba Vader om volkome reinheid vereis voordat iemand deel van sy volk kon wees. So hy moes heeltemal afgesonder het. En op die 7de dag het die persoon weer al sy hare afgeskeer, ook sy baard en ooghare, en op die 8de dag moes hy 3 volmaakte lammers vir die priesters bring. 2 mannetjies en 1 wyfie, as ook koring, meel en olie. Die priesters het verskeie offers gebring. Hy het bloed en later olie op die persoon se regter oor, regter duim en regter groottoon gesit, en dit het uitgebeeld dat die persoon se oor oop was om na wat Vader se woord te luister. Dis hoekom hierdie olie aangesmeer is. En dis hoekom Abba Vader se woord so amazing, want hy geef ons hierdie instructies. Onthou, dit was rebellie wat veroorsaak het dat hy hierdie melaatsheid het. So hierdie olie wat aangesmeer is, wat die priesters dan gebring het, sly die offers gebring het, dat die olie aan die oor en aan die duim en aan die groottoon, regter duim en regter oor gesmeer. En dit het uitgebeeld dat die persoon sy oor oop was om nou na Abba Vader sy woord te luister, en dat sy hande en voete gereed was om dit nie net te hoor nie, maar dit ook uit te voer. Die priesters het die persoon vol olie gesprinkel en die res op sy kop uitgegooi. Die olie was 'n simbool dat Abba Vader die persoon reinig en spesiaal afsonder vir genesing. Maar onthou wat skryf Jakobus. Jakobus skryf in Jakobus 5 vers 14. Is daar iemand siek onder julle? Laat hom die ouderlinge van die gemeente inroep en laat hulle oor hom bid nadat hulle hom in die naam van die Here met olie gesalf het. En dis wat ons vandag nog kan doen. Ons weet ook, Yeshua, ons hoëpriester, se bloed is 7 keer in Jerusalem vir ons gesprinkel vir volle genesing. Hy is ons hoëpriester, want hy is ons hoëpriester, want hy het die prys betaal. Ons weet, Lukas wat hier vir ons skryf in Lukas 17, was 'n mediese dokter, en hy het verstaan die erns van 'n siekte soos melaatsheid. In hierdie gedeelte verhef Lukas Yeshua, ons groot geneesheer, want Yeshua spreek net 'n woord en onblikkelik is hulle gesond. En hy sê vir hulle, gaan hy priester. Lukas wys eintlik hier dat Yeshua die profeet is, want nie net ons hoëpriester nie, hy is ook ons profeet. Want Yeshua se melaatse pasiënte word genees op sy woord. Ja, Lukas sê in Lukas 17 vers 14 tot 17, onderwyl hulle weggaan, het hulle rein geword. En een van hulle, toe hy sien dat hy gesond was, het omgedraai en God met 'n groot stem verheerlik. En hy het op sy aangesig neergeval by sy voete en hom gedank, en hy was 'n Samaritaan. Jy sien, toe hierdie Samaritaan sien hy is genees, het hy nie na die priesters toe gegaan soos wat Yeshua dadelik vir hom gesê nie, maar hy het eers omgedraai om die ware hoëpriester te dank, want Yeshua is die hoëpriester. Hy het dit gesien, sy oë het ook oopgegaan. Hy het omgedraai om die ware hoëpriester te dank, want ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie, maar een wat in alle opsigte versoek is, net soos ons, maar sonder sonde. Hierdie Samaritaan het op sy aangesig gaan neerval by Yeshua se voete en hom gedank. Die Griekse woord vertaling sê dat die Samaritaan, as jy gaan kyk na hierdie prentjie, hy het Yeshua op sy voete neergeval en gedank, dan is dit hierdie prentjie van hy het sonder oppa Yeshua net geloof en gedank. Dis van, dankie, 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 Yeshua.
Die Samaritaan staan nie meer daar op 'n afstand nie. Wees dit wat hy gespreek het, wat veroorsaak het dat hy hierdie velsiekte kry of hierdie rebelsheid nie. Nee, hy is ewe skielik voor die koning van alle konings, die profeet van alle profete, die priester, die hoë priester, en hy is net in alle ontzag voor Yeshua se voete. Dankie, dankie, dankie. David sê in Psalm 103 vers 2, loof die Here o my siel en vergeet geen een van sy weldade nie. Tabernakelskind van Abba, waarvoor kan ek en jy vandag by voor Yeshua se voete gaan val en sê dankie, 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 ons hoë priester. Yeshua sê toe in Lukas 17 vers 17 tot 19, het 10 nie rein geword nie? En waar is die 9? Met ander woorde, Yeshua het al 10 genees. En hy sê, het 10 nie rein geword nie, waar is die 9? Was daar niemand onder hulle te vinde om omgedraaid, om God te verheerlik, behalwe hierdie vreemdeling nie? En hy sê vir hierdie Samaritaan, staan op, gaan jou geloof het jou gered. Staan op, jou geloof het jou gered. Hierdie man het besef, Yeshua is die hoëpriester. Hierdie man besef die prys wat Yeshua betaal het. Jy sien, Abba Vader sien ons met soveel oorvloed. En so baie is ons so ondankbaar. Asof Abba Vader ons dit skuld. Asof ons dit net verdien. Ons aanvaar genesing. Asof dit nou maar net hierdie antibiotika was wat ek gebruik het. Of hierdie pille wat ek gebruik het. Maar wat van ons verlosser? Die prys wat hy betaal het. Deur sy wonde. Deur sy wonde. 39 houe is daar vir ons volle genesing. Ons materialistiese samelewing en negatiewe koerante moedig ons aan om net te kla, om ondankbaar te wees oor alles. En daar is baie min, daar is baie min, 1 uit 10 in hierdie geval, mense wat dankbaar is. Mag ons leer om Abba Vader te dank vir wat ons het. Eerder as om te kla oor wat jy nie het nie, mag ons Abba Vader dank vir sy liefde, vir sy seun, as om te rebelleer teenoor dit wat hy ons wil leer in hierdie pad van heiligmaking. Hierdie Samaritaan het nie net 'n nuwe rein en gesonde liggaam gekry nie, maar hy het ook 'n nuwe hart. En Yeshua sê vir hom, staan op en gaan, jou geloof het jou gered. Die vraag is, tabernakelskind van Abba, wat is die definisie van dankbaarheid? Dankbaarheid is my en jou houding teenoor Abba Vader se genade. Teenoor Abba Vader se barmhartigheid. Hoor gou hoekom sê ek so, want jy sal nooit ooit 'n probleem hê met dankbaarheid as jy besef niks wat jy het verdien jy nie. Dis alles deur genade van Abba Vader. My gesondheid, my huwelik, my finansies, my werk, my huis, my kinders, alles wat goed is, wat in my lewe gebeur het, is alles as gevolg van Abba Vader se genade en barmhartigheid. Die feit dat ek kan asemhaal, die feit dat ek vanoggend opgestaan het en asem kan haal, is genade. Sommige sal oor sekere dinge in die lewe sê, ja, maar Roef, ek het gewerk vir dit. Weet jy wat het jy gedoen? Jy het reageer op genade van Abba Vader. Dis wat jy gedoen het. Jy het net gereageer op Abba Vader se genade. Jy sien, ondankbaarheid maak die deur oop vir allerhande kwaad in my en jou lewens. Ondankbaarheid is 'n gewoonte. Dis iets wat ons aanleer, want ek is ondankbaar en voel oor alles dieselfde. Ek is negatief, ek spreek rebelsheid, ek spreek kinderstories, ek is jaloers oor almal en dit is hierdie ondankbaarheid. Daarvoor is dankbaarheid ook 'n gewoonte. En kom ons vra eerder vandag van Abba Vader om ons te leer om die houding van dankbaarheid aan te leer. So hoe doen ek dit? Hoe leer ek hierdie om net te kan sê dankie, dankie, dankie Abba? Baie eenvoudig, kom ons dank Abba Vader ten minste vir 10 dinge elke dag. Kom ons kom in die gewoonte om elke dag vir Abba Vader te dank. Dit kan verskillende dinge wees. Maar kom ons sê elke dag vir Abba Vader vir 10 dinge dankie.
Dankie Abba Vader vir my lewe. Dankie Abba Vader vir my gesondheid. Dankie Abba Vader vir Yeshua se wonde en bloed. Dankie Abba Vader vir Ruach HaKodesh wat my in die waarheid, die Heilige Gees wat my alle waarheid lei. Dankie Abba Vader dat ek nooit alleen is nie. Dankie Abba Vader dat U my uit slavernij kom lei, my kom was met die waterbad van die woord. Dankie dat U my lei uit deur die bloed van die lam, my was met die waterbad van die woord en dat U my kom leer, dat U my kom was, dat U my reinig van alles wat Egypte my geleer het. En Abba, ek is jammer vir my rebelsheid. Ek is jammer. Ek wil net kom sê dankie Abba Vader dat ek nooit alleen is nie, dat U altyd by my is. Dankie Abba Vader vir U woord wat die kompas vir my lewe is. Dankie Abba Vader vir my vrou, vir my kinders. Dankie Abba Vader vir my finansies. Dankie Abba Vader vir die vars manna. Dankie vir water, dankie Abba. Dankie. Tabernakelskind van Abba, het jy al 6 of 7 jare gehoor bid? Ek sal nooit vergeet nie, ek het gehelp met rugby afrigting vir hierdie rip rugby wat hulle het, wat hulle hierdie rip so op jou sit en dan speel die oukies. En eendag was ons laat vir 'n rugby game en net voor ons moet afskop toe het ons altyd die gewoonte gehad dat ons en hierdie oukies dan bid ons saam. En ek sal nooit vergeet nie, daar was een oukie in die span, Liam. En hy sê, maar kom ons bid gegaan. En ek sê vir die coach en vir die ref, wag net so oomblik, ons wil net gegaan bid. En ons gaan sit daar as ons bid. En Liam trek los. En hy dink, hy bid en hy sê, dankie vir sy pa, dankie vir sy ma, dankie vir sy sussie, dankie vir elke speler. En hy het dit nie opgehou nie. En dis die hart wat ons moet hê, is om te sê, Abba, dankie, dankie. En dit klink so, hierdie 6-jarige, 7-jarige klink soos, Jesus, dankie vir my papa, dankie vir my mama, dankie vir my baba, sissie, dankie vir my hondjie, dankie, dankie, en so gaan ons, hoekom nie vandag vir Abba Vader sê, dankie vir my gezondheid, dankie dat U God is van verhouding, dankie dat U my liefheid. Hoekom nie dankie sê vir alles in ons lewens nie? Jy sien, my kinders kan so baie leer. Maak die saak hoe gejaag die wereld is. Ek en jy moet nie stop om net stil te raak en rarig te sê, dankie, dankie Abba Vader nie. Dankie vir dit wat ons het. Ons kies so baie kere om ons mond te gebruik, om te moan en groan oor alles, in plaas van om lewe te spreek. En een van dit is om dankie te sê. Mag ons een uit daai 10 wees, wat vandag na Abba Vader toe terugkeer en sê, Abba, dankie, dankie vir die liefde. Dankie vir die goedheid. Dankie vir die krag, Vader. Dankie dat U vir my lief is. Dankie vir die voorsiening, Vader. Mag dit vandag, my en jou, dis my gebed vandag, Tabernakelskind van Abba, om vandag vir Abba Vader net dankie te kan sê. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, Papa God, dankie vir die woord. Dankie Abba Vader vir U voorsiening, dankie vir U liefde, dankie vir dat ons mekaar het, dankie vir U woord. Vader, U is 'n awesome, awesome God. Dankie vir genesing wat vloei. Dankie dat U 'n barmhartige, genadevolle God is, Vader. Vader, ons eer U, ons loof U en ons prys U. Vader, ek wil net U seën uitspreek en ek sê dankie daarvoor, dat ons hierdie seën het wat U sê, ons moet spreek oor U kinders. Dankie Vader, U sê, Varechecha Adonai Vishmarecha, Ja er Adonai Panavilecha Vichuneka, Yesa Adonai Panavilecha Viasemlecha Shalom. Hoor gegou, kyk hoe dankbaar kan ons wees, want Abba Vader sê vandag vir jou, Hy sal jou seën en Hy sal jou behoed. Abba Vader sal sy aangesig oor jou skyn en hy sal jou genadig wees. Abba Vader sal sy aangesig oor jou verhef en hy sal in jou vrede, shalom vrede gee. Dankie Abba Vader. Dankie dat jy 'n good, good Vader is. 'N Vader wat nie verander is nie. Leer ons net die waarheid. En dankie dat jy ons beskerm en dat jy die deure wil toemaak vir wat die vyand wil inkom in ons lewens om te steel, te slag en te verwoes. Dankie dat U vir ons lief is. Ons eer U, ons loof U en ons prys U. Ek bid dit alles in Yeshua, Hamasiach se naam, die seun van Yahweh.
Shalom.